Goeienaand allemaal. Jullie lijken nou een klomp oulike mense hier zo, van jullie ken ik, andere mensen ken ik niet. Maar jullie lijken nice, oké, allemaal. Alright. So vanavond is ons nog bezig met ons reeks wat gaan oor elements. So dis die fundamentele, amper sê ek het helemaal verkeerd, fundamentele bouwstenen van ons geloof. Het ek het nou raar gesê, moet nie gegil nie. Jy gaan ook oor dit preek. The fundamental truths of our faith. Vanavond, amper sê ek vanmorgen, maar dit is vanavond. Vanavond gesels ons saam oor personal devotion. Die rede hoekom ons oor hierdie gaan gesels vanavond is, so baie van die ander elemente van jou geloofslewe, word deur hierdie een element gemaak of gebreek. Stem julle saam. Kan iemand vir my amen gee? Amen daarso. So ons gaan na 'n paar absolutes kyk wat die Bybel vir ons beskryf, en dan gaan ons ook so bietjie prakties raak oor hoe dit eintlik uitgevoer kan word in jou daaglikse lewe. So jy moet mooi luister. Is jy reg? OK, ek is bly. Vir ons om hierdie gesprek te begin, gaan ons begin met die belangrikste ding. Ek gaan kyk of jy weet wat se flieks hierdie quotes uitkom. OK. Hierdie is baie belangrik. As jy hierdie fliek ken, dan moet jy net jou hand opsteek en uitgil asseblief. OK. Ek gaan 'n quote uit 'n fliek uitlees. Die eerste een is: I fight, you may die. Run and you will live, at least for a while. And dying in your beds, many years from now, would you be willing to trade all the days from this day to that for one chance, just one chance to come here and tell our enemies that they may take our lives, but they will never take, laat ek net klaar maak, our freedom. Wat so fliek is dit? Ok, hulle is reg. Braveheart. Klap vir julle hande. Ok, nog ene. Nog ene. If you are looking for ransom, I can tell you, I don't have money. But what I do have is a very particular set of skills. Ja, ek het amper gevloek. Sorry julle. Skills I have acquired over a very long career. Skills that make me a nightmare for people like you. Laat ek klaar maak. If you let my daughter go now, that'll be the end of it. I will not look for you, I will not pursue you, but if you don't, I will look for you, I will find you, and I will kill you. Dead. Okay. Julle het gesê, teken baie mooi. Dankie julle, dit was beautiful. Ek wou net daai doen. Alright, dis entertainment ook bietjie. Hulle sê mos, pastors is net frustrated actors. Dis wat eintlik pastore is. Okay. Die volgende ding, jylle boord hierdie te kry, maar jy moet jy gesig so trak as jy dit doen. Are you not entertained? Wie ken? Dat is hy. Mooi gladiator, hulle het om reg. Ok? En dan hierdie is net vir die girls. Ek gaan my beste girl face nou doen. Ok? I'm only just a girl. Standing in front of a boy. Asking him to love her. Julle het gesê, nothing new. Okay, baie mooi. Die rede hoekom hierdie flieks, hierdie movies so baie hart aangrypend is dat dit praat met jou hart op 'n spesifieke manier. Ek weet nie van jou nie, maar as ek nou van hierdie flieks kyk, dan dink ek by myself, ek wil ook so wees. Ek dink by myself, ek wil ook so onverskrokke voor my vyand kan staan en sê, tot hiertoe en nie verder nie. Ek wil ook kan sê, thou shall not pass. En ek wil baie braaf wees. Ek wil ook so wees. Ek weet nie van jou nie, maar dis die rede hoekom hierdie fliek sulke groot uitwerk op ons het, is omdat ons so gemaak is met hierdie begeerte
om passievol te leven, met hierdie begeerte, om sonder vrees te leven, met hierdie begeerte om selfs romantisch te wees. Nee, kuls. Dit is alles als gevolg van één ding. Jij is so gemaak. You were designed that way. Ons is so gemaak om gefascineerd, geïnspireerd te wees, gemotiveerd te wees, om in die moeilijkste omstandigheden nog steeds die beste man te wees. Dit is wat God ons gemaakt heeft om te wees, dit is wie ons is, en dit is hoe God ons gemaakt heeft van die begin af. Nou, toe ek klein was, het ek een fliek gekyk. Van julle sal hierdie fliek onthou. Die fliekse naam is Enter the Dragon, Bruce Lee. Oké, okay, daar is hy, dat julle net weet. Daai was een fascinating fliek vir my. In die fliek het ek myself uitgeleef, ek het gevoel hoe ek Bruce Lee was, wat allemaal chop en skop en alles. Dit was net amazing. Die probleem is, as jy die fliek vier keer oor en oor kyk in een dag, dan begin het een probleem raak. Voor alles die dag is saterdag is, en jy moet sondag kerk toe gaan, en jy is 8 jaar oud. En jy gaan so met jou oma. En die dominee is een misselike ou, en hy preek baie boring. En omdat hy boring is, begin jou verbeelding weggaan met jou, en waartoe gaan jou verbeelding? Jou verbeelding gaan terug naar die movie wat jy gister gekyk het. En wat in my specifiek gebeur het is, ek was in die movie. Ek was Bruce Lee. Ek het die six-pack gehad. Okay? En in die oomlik, die hoofoomlik wat ek die bose ou oorval het en hom net gechop het en hom geskop het, het ek so gegaan. Ja! En toe ek my oog hoop maak, toe staan ek voor die dominee se kansel. En hy kyk my baie bewonderd aan. En hy vra vir die mense, kan iemand een plan maak met die kind wat hier voor is? En ek besef toe, maar hierdie flieks het een amazing effect op my hart. En die rede daarvoor is, ons is so gemaak. Ek was 8 jaar oud op daai stadium, maar as ons kyk in Handelinge 17 vers 27, dan sê die Bybel vir ons eenvoudig, ons harte is gemaak om te smag en te bewonder vir een rede, en dit is om God te soek. As ons nie ons harte gaan channel of challenge in die richting in nie, gaan het helemaal in ander richtings ingaan, en is so belangrijk, dat ons dit kan regkry, want die Heer het vir ons die vermoë gegee om te kan kies, waarop gaan jy jou hart laat aandag gee? En dis waarom ons praat vandag oor personal devotion, wat Handelinge 17 vers 27 sê, that they should seek God, and perhaps feel their way toward Him, and find Him. Yet, He is actually not far from each one of us. So Hollywood en die wereld probeer met jou hart sy snare speel. Maar al wat het vir jou gee eintlik is, een klomp, ek wil amper sê, entertainment, en dan wacht jy vir die volgende blockbuster. Dan staan jy daar en jy is leeg op die einde, want nie die wereld nie, nie Hollywood nie, niks in hierdie wereld, kan dit wat jy begeer volmaak nie. Dit kan het nie vervul nie. God aan die ander kant, bring jou terug na jou oorspronklike ontwerp toe. Daai ontwerp veroorsaak dat jy smag na die bonatuurlike. Want weet jy hoekom? God is bonatuurlik. Ons het hierdie smagting na iets meer, iets groter as net hierdie lewe, want God is groter as net hierdie lewe. Wat interessant is, nadat ek my lewe vir die Here gegee het, hierdie selfde emoties wat ek gehad het in die flieks, wat ek beleef het, wanneer ek een goeie story lees of een goeie fliek kyk, het toe begin in my lewe werk, dood eenvoudig as ek die Bybel lees. Ek sou lees van Adam en Eva. Die Bybel sê,
They walked with God. Enoch, he walked with God and he was not, for God took him. Ek sal oor mense lees soos Moses. Die Bybel sê, he met with God face to face. Ek sal oor mense lees soos David. Die Bybel sê, hierdie man was 'n man na aan God se hart. Ek sal lees wat Paulus geskryf het in sy briewe. Hy sê, alles wat ek bereik het, my hele lewe, alles wie ek is, alles wat om my aangaan, alles in hierdie hele lewe is blote rubbish in vergelyking met net om eenvoudig Christus te ken. En dan is daar iets wat in my hart gebeur, 'n smagting om ook so 'n verhouding met die Here te kan hê. Dis interessant want dis waarom oor die Here my gemaak het. Dis interessant want nie net het jy daai begeerte nie. God het daai begeerte in jou geplaas vir een rede dat jy kan begin soek na hom. En baie keer word ons harte ge-challenge en ge-channel na dinge toe waar dit nie behoort nie. En daarom praat ons vanaand oor personal devotion. God het ons design om devoted te lewe. God, wat my hartsnare speel, is die beginpunt van my devotion. As dit nie God is wat met jou hartsnare speel nie, gaan jy devoted wees, maar nie aan hom nie. Ons begeerte en desire vir God begin by sy begeerte en desire vir ons. Dit is die belangrike punt waar ons moet begin. Ons desire. Om hierdie te verduidelik, gaan ek julle vinnig vertel hoe ek en Shannon by mekaar opgeëindig het. Ok, dit is 'n baie interessante story. Ek en sy het saam begin swat in 2012. Daar was nie 'n manier wat ek sou gedink het ooit in die lewe wat ek en daai vroukie vir my wat sy oulik is, baie lief vir jou liefie. Ok, net om te sê. Daar was nie 'n manier wat ek en sy ooit by mekaar in my kop sou uitkom nie, want nommer 1, ek was 'n obnoxious boertjie. En nommer 2, ek het gevoel sy's 'n bietjie van 'n snobbish soutie. Okay? Ek het so gevoel, liefie, ek het al jammer gesê. Alright. En maar wat die dinge verander het was op die dag wat Maurice, een van my goeie vriende, hy wou my bakkie, my Corsa 1700 turbo diesel ry. Maar hierdie ding was bietjie complicated. Sy ratte wou nie mooi ingaan nie. Jy kan nie eerste en tweede moet jy met so hak inkom. En as jy verby eerste en tweede is, is jy okay. Maar op daai stadium, die enigste persoon wat daai bakkie kon bestuur was ek. Okay? En toe, wat gebeur het die aand? Ons het geswat, ons sou 'n deernag sessie vat. En toe wou ons gaan Red Bull koop en chocolates net om bietjie wakker te bly en te word. En wat gebeur het is, Maurice sê, hy sal hierdie bakkie ry. Hy wil nie, ek moet dink ek is spesiaal nie, so hy wil hierdie bakkie ry. Hy klim toe in die driver seat, ek klim toe in die passasier seat, en hier kom Shannon en sy sê, okay, nee, ek moet saam ry. Ek gaan nie alleen by die huis bly nie. Maar daar is nie genoeg plek nie, so wat ek doen is, ek sit toe my voete op die dashboard, en Shannon gaan sit, daar waar my voete behoort te wees. Nou, dit is baie interessant. En ek mag hier in die kerk, dit gaan nie verder as dit gaan nie, moenie bekommer nie, ek mag hier in die kerk vertel. Wat gebeur het, is, Maurice het toe uiteindelik my bakkie in eerste gekry, en toe met 'n stinkspoed daar weggetrek. So, 'n stinkspoed, dat ons allemaal ons het rondgeruk en gepluk, en dit was so net 'n verskriklike oomblik, dat Shannon moes iets raakgryp, en sy vat toe aan my kuit. Met daai fyn kleine hande. En toe sy aan my kyk vat, toe voel ek iets in haar hand wat sê, hierdie girl, vertrou my. Maar nie net dit nie, dat iets, 'n begeerte in my opgestaan wat sê, luister, miskien is daar 'n moontlikheid dat ek en hierdie girl eendag by mekaar gaan opeindig. So, ons het toe op die einde by mekaar opgeëindig. Soos julle kan sien, ek en sy het getrou.
Dat was een happy ending. Maar die oorsprong van mijn begeerte was doet eenvoudig dit. Daar was een moontlikheid van verhouding. Als ik niet geweet het, daar was een moontlikheid van verhouding nie, het ek nooit eers belang gestel in Shannon nie. Het ek nooit eers begin de wou te draak in my verhouding met haar nie. My devotion tot haar het by een eenvoudige begeerte begin. Desire is the key to devotion. 1 Johannes 4 vers 19 vat hierdie helemaal verder. Diezelfde gedachte. We love because he loved us first. Als jij begeer om nader aan God te bewegen en meer intiem met hom te wees, is het juist die begeerte wat hij in jou geplaatst heeft, wat jou uitnooi om juist hierdie verhouding, hierdie intiem wees, hierdie nabijheid te begin beleef. Dis nie net 'n story nie, dis nie net 'n klomp karakters in die Bybel nie, dis nie net 'n begeerte nie. Hierdie is God Almagtig wat vir jou sê, kom nader, ek het 'n plan met jou. Nommer 1 het ek nie net 'n plan met jou nie, maar ek wil met jou 'n amazing verhouding hê wat jou sokkies gaan afblaas. En daar is 'n klomp maniere wat die ou met die Here kan connect. Die feit is, ons is elkeen uniek, en nie een van ons het dieselfde verhouding met die Here nie, ons allemaal werk anders. Dit gesê, is daar altyd een punt van jou geestelike discipline, en dit is dat jy in 'n verhouding met die Here gaan staan. As jou discipline, jou geestelike bid of vas of wat ook al jy probeer doen, as dit nie die punt van jou vas, bid, jou woord lees is, as die punt nie is om jou dieper in te vat in verhouding met die Here nie, dan mis ons die punt helemaal. As daar 'n klomp disciplines en reëls is wat jy navolg net om 'n goeie mens te wees, mis ons die punt helemaal. So. Ek wil jou die vraag vra. Na ek die gesê het. Wat as hierdie amazing verhouding wat jy met God wil hê, hierdie diep intieme verhouding, hierdie kragtige intieme verhouding, wat as die enigste ding wat in jou pad staan om dit te beleef, 'n eenvoudige woordjie, dissipline is? Wat as jy op een of twee belangrike faktore wat die woord ons leer gaan fokus en dit verander jou geestelike lewe heeltemal? Wat as dit moontlik is? Want vanaand praat ons spesifiek daaroor, want dis wat die Bybel sê, 'n verhouding met God is nie rocket science nie. Dit is nie iets wat daar ver weg is net vir spesiale mense nie. Dit is vir jou bedoel. En dit is nie complicated nie. Wat ek vir jou wil sê vanaand is, dit is nie complicated nie. Sê vir jou maatjie langs jou asseblief, it's not complicated. Ons is nommer 1, design om verhouding met hom te beleef, en daarom het ons ook 'n desire om intiem met hom te wees, en dit maak dat ek devoted tot hom lewe. Maar hoe lyk dit prakties? Hoe lyk hierdie elemente in ons geestelike lewe? Daar is algemene disciplines wat die Bybel oor praat, soos wat ek nou genoem het, vas, bid, om die woord te bestudeer. Daai goed is alles belangrik, maar ek wil weet dit vir jou baie duidelik maak. Al hierdie goeders beteken niks as dit nie jou lei tot verhouding met die Here nie. Dit raak net godsdienst, dit raak leeg en vervelig. Dit raak 'n routine. En dit is nie net sleg vir jou nie. Ek dink nie ons besef dit nie, maar dit is nie net jy wat dit nie geniet nie. God geniet dit ook glad nie. Daai tipe godsdienstigheid wat ons se ding doen om hom probeer te beïndruk of ander mense te beïndruk. God en ons geniet dit niks.
Hierdie alles, die maniere wat jij met God kan connect, het een ding ten doel en dit is verhouding met die Here. Ek wil dit baie streng communiceren, want ek sien en ek is in gesprekke met baie mense, waar hulle voel leeg en hulle voel of hierdie disciplines nie werk in hulle leven nie. En dan vraag ek, dan begin ek vraag oor, wat is die punt van dit? Because these disciplines are just a means to an end. En as jy dit nie in die voorpunt van jou gedagtes heeltyd hou nie, gaan hierdie die punt raak van jou hele, of die hele idee gaan wees, okay, ek moet genoeg bid, ek moet genoeg vas, ek moet genoeg Bybel lees, voordat die Here my kan aanvaar, en dit is nie waar ons kan begin in ons verhouding met die Here nie. Ek wil vanavond vir jou sê, verhouding is nie net moontlik nie. Verhouding met die Here is nie net moontlik nie. Dit word gewaarborg in die Bybel. Hierdie waarborg wat ons ontvang is die Heilige Gees. Ons het so 2 weke terug oor die Heilige Gees gepraat, maar die Here stort sy Heilige Gees in jou uit. En dit is wanneer God nie net by jou en om jou is nie, dit is wanneer God binnen jou kom bly om te sê, ek is hier vir ewig en ek het 'n intensie met jou lewe en die intensie is om intiem met jou te wees vir die res van jou bestaan, vir ewig en altyd. So dit is so belangrijk dat ons vooral besef. Godse doel met jou is verhouding met hom. En as ons lees in Johannes 15, dan maak dit so duidelik. Jesus sê vir ons, sonder my kan jy niks doen nie. En ons is elkeen veronderstel om in hom te abide. Die woord praat van abide. Om permanent op een permanente, constante basis met hom verhouding te hê. Ons geestelike disciplines is een verklaring van ons liefde, maar nie net ons liefde nie, ons afhanklikheid van God. Die ding is, in vandagse tyd is het so makkelijk om te vergeet, om in hierdie illusie te lewe, dat ons nie eintlik God nodig het nie. Want die ding is, ons kan met die druk van 'n knoppie iets bestel, koop en by ons deur laat aflever, net om 'n knoppie te druk, kry dit klaar reg vir jou. So alles is instant, alles is vinnig. En ons verwag ons verhouding met die Here moet dieselfde werk. Dit is miskien waarom Jesus gesê, dit is so moeilik vir 'n ryk man om in die koninkryk te kom, want ons is geneig om te vertrou op ons goed, in steede van ons God. Ons is geneig om te vertrou op ons goed, in steede van ons God. Ek wil hierdie weer sê, ons disciplines is 'n verklaring van ons liefde, maar ook ons afhanklikheid van God. Glo dit of nie, jy die Here nodig. Glo dit of nie, jy die Here nodig. Dis nie net die Bybel wat so sê nie. Dis nie net die Bybel wat so sê nie, dit is so oogeenlopend. Kyk wat gebeur met die wêreld wat sonder God lewe. Dis obvious. Maar die heel eerste toets van jou devotion gaan begin by een plek. En dit is dieselfde plek waar Jesus getoets was. Hy was getoets met die woord. Ken jy jou Bybel? Is wat ek vra vanavond. Want Jesus, jy sien, toe hy in die woestyn was, wat gebeur het is, die Satan het hom kom toets, en mislei en verlei. En al 3 kere wat sy respons was uit die woord uit. Hy het scripture uit sy kop uit geken. Hoeveel te meer, kom ek vra hierdie vraag, as die Seun van God die skrif geken het, hoeveel te meer moet ons nie? As die woord incarnate die woord moes ken, hoeveel te meer moet ons nie? Hoeveel te meer moet ek en jy nie 'n punt daarvan maak om die Bybel te ken nie? So, ek gaan bietjie jou benadering tot die woord gou hierso toets. Jy sal sien op jou stoel is daar 3 sulke papiere, 'n groene, 'n gele en 'n rooie. Die groene sê,
jy stem helemaal saam met wat ek nou net gesê het. Oké, okay, ek gaan een statement maak, net om vir julle te sê, ek gaan een statement maak, en dan moet jy sê, groen sê jy, jy stem helemaal saam met wat ek nou net gesê het, geel sê, ek weet nie so mooi nie Neil, en rooi sê jy, dis vals, jy praat strooi. Oké? Okay? So ek gaan gauw vir julle hierdie lees. Oké, okay, hierdie is my statement. Om die Bybel te lees is goed, want het leer my om een goeie lewe te lewe. Riek, ek wil jou nou sien baie graag hoor. Is jy seker op jylle antwoord? Oké, okay, doen dit net weer, want baie van jylle het nou verander. Oké, okay, 1, 2, 3, steek het op. Ek gaan hierdie weer sê. Jesus en my verhouding met hom is die hele punt van die Bybel. As die Bybel jou net een groot kop gee, maar een klein belewenis van Christus, mis jy die punt van die Bybel. Jesus self getuig, dat die woord van hom getuig. Die hele punt van die Bybel is om jou te lei na verhouding na die Here, met die Here. As dit nie die punt is van die Bybel nie, dan mis ons die punt. Dit gesê, wil ek jou weer sê, en weer vra, as Jesus Christus, die Seun van God, die woord moes ken, hoeveel te meer moet ons nie? Jy het nodig om jou Bybel te ken, ek wys sommige vingers van allemaal, oké? Okay. Jy het nodig om die Bybel te ken, jy het dit brood nodig. Is jy so afhankelijk van Godse woord, soos wat jy afhankelijk is vir die volgende bord kos wat jy gaan eet? Want dis die vergelyking wat die Bybel trek met wat ons afhankelijkheid vir Godse woord eintlik veronderstel om te wees. Kom ek lees saam met julle in Matteus 4 vers 4. Man shall not live by bread alone, but by every word that comes from the mouth of God. Dink bietjie aan daai skrif. Die implikasie is groot vir jou lewe, want dit kom by die woord van God. Is jy afhankelijk van sy woord? Eet jy die kos van die woord nog, gereeld. Ons eet 3 keer 'n dag ten minste. Hoeveel keer per dag, want dit is nie 'n weeklikse ding nie, ouwens. Ek sal nou by gebed ook daarover praat. Maak jy tyd dagliks vir God se woord? Of is dit 'n weeklikse ding? Is dit dalk 'n maandelikse ding? Is dit dalk 'n annual ding wat jy doen? Want die Bybel maak het baie duidelik vir ons, in die werklikheid is ons allemaal afhankelijk van die woord dagelikse brood. Nie wekelikse nie, nie maandelikse nie, het is dagelikse brood. Ons geestelike disipline is een verklaring van ons liefde en afhankelijkheid van God. Die volgende belangrike element waaroor ek wil gesels is gebed. So ek gaan weer een keer jou vraag, gebruik jou papiertjies, ek gaan nou een statement maak, en dan moet jy vir my sê, is dit waar? Miskien ja. Ok, hier kom die statement. Gebed is wanneer ek met God praat. Riek, ek wil weer kyk wat jy... Gebed is wanneer ek met God praat. Dit vat lang. Sal jy tevrede wees met 'n verhouding, of het nou vriendskap is, of wat ook al, met 'n verhouding waar jy net miskien op Kersfees, of op Paasfees, tyd gaan maak met die vir die ander persoon. Want dit is hoe baie mense hulle lewe lewe. En dit is die hoeveelheid tyd wat baie mense vir die Here gee. Ek sê nie, dis jy nie. Maar, denk jy, as jy nou getrouwd is, sal jou lewensmaat tevrede wees met 1 keer 'n week geselsie,
of een vinnige voorbij gaan, hoe gaan het met jou? Ek het dit en dit nodig, alsjeblieft. Daar is my lysie, gaan doen het alsjeblieft net voor mij. Sal enige mens tevrede wees met die type verhouding? En hoe kan ons verwacht dat die Heere sal tevrede wees met diezelfde type verhouding, wanneer het kom bij ons gebedsleven? Want gebed is niet net ek wat God sê, hoe ek voel, wat ek denk nie. Gebed is a two-way conversation. It's not a monologue. Gebed is een gesprek wat jij en die Heere voer. Dis nie een monoloog nie. Gebed is niet jij wat die Heere as een wenningmachine gebruik. Hier sit jy die gebedje in en jy trek hy slot en hier kom die geldjies uit. Alles wat jy gevra het, die Heere doen het vir jou nie. Dis nie hoe dit werk nie, dis een verhouding. Wanneer het kom bij gebed, wil ek julle met hierdie skrif challenge. Johannes 5 vers 19 sê, Jesus praat en hy sê, truly, truly I say to you, the son can do nothing out of his own accord, but only what he sees the father doing. For whatever the father does, that the son does likewise. Wanneer het kom by jou gebedslewe, is daar iets wat gebeur, waar die Heere homself openbaar aan jou, zodat jij jouw leven kan belijn met hom. Dus niet net jij wat sê, Heere, ek het dit nodig van u, ek soek dit en ek begeer dit, en dan denk jy die Heere gaan jou gebed altijd antwoord nie. So type gebedslewe is baie frustrerend, want die Heere antwoord nie altijd so gebed nie. Partykeer doen hy, ek het dit al ervaar en gesien, maar meeste van die tyd is God achter jou hart aan, nie net jou klomp woordjies nie. Jou gebedslewe is een verklaring van jou liefde, maar ook afhankelijkheid aan hom. Die laaste een waarover ek wil praat is vas. Vas, dit is nogal een controversial topic. Ek gaan vinnig deur hom gaan. Ek wil net hierdie vraag vir julle vra, wie julle kaartjies ophou asseblief? Hier is een stelling wat ek gaan maak, en dan moet jy vir my sê of jy agree or not, of miskien. Vas help dat God na my gebedsversoek luister. Vas help dat God na my gebedsversoek luister. Ek sien 'n klomp rooi is. Julle het nou agter die kap van die byl gekom. Ons buig nie God se arm wanneer ons vas, sodat hy kan doen wat ons wil nie. Vas se hele punt is dat jy jou lewe weer begin belyn met dit wat God op sy agenda het. Baie keer is ons so besig deur die lewe en ons is so besig met 'n klomp ander dinge, dat ons nie besef, nou is ek eintlik besig met my eie agenda nie, en dan nie net dit nie, ons dwing dit af op die Here. Ons sê vir die Here, ek vas nou vir hierdie spesifieke ding, en Here asseblief antwoord my, en daar is geen probleem met om te gaan vas vir iets wat jy spesifiek van die Here af vra nie. Daar is geen probleem met dit nie. Maar wanneer jy met die verwagting kom dat die Here by jou moet aanpas, in stede van dat jy by hom gaan aanpas, en dat jou hart gaan belyn met dit wat op sy hart is. Dis wat vas eintlik veronderstel is om te doen. Vas is daar, sodat jy kan die tydelike verruil vir die ewige. Sodat jy jou eie gedagtes kan verruil vir Godse drome. Vas is daar, sodat God jou kan verander. In die sin van, dat jou begeertes in jou hart weer belyn met dit wat hy sê, en dit wat hy oordroom, dit wat hy oordink, dit wat vir hom belangrik is. Vas gaan nie oor spesifiek wat vir jou belangrik is nie, vas gaan oor dit wat vir God belangrik is. Wanneer het nou by die praktiese sy kom, vas is wanneer jy iets baie belangriks bietjie vir 'n tydperk afkeer. En jy los dit vir 'n seisoen, en jy sê, Here, ek gaan iets wat vir my baie belangrik is, bietjie los. Gewoonlik is dit kos. Party mense doen social media, ander ouens doen chocolates, girls asseblief, julle kan dit gerus doen, want dit is nogal moeilik vir julle, ek weet het. So, maar dit iets wat rarig vir jou belangrik is, en dit is 'n beplande tydperk wat jy dit doen, en dit is vir 'n spesifieke rede wat jy dit doen. Maar die rede hoekom ek vas laaste gebruik het is, in die tye wat jy sou die ander aktiwiteit gedoen het, het sy dit eet was, of het sy dit social media was, moet jy dit vervang met die eerste twee elemente wat ek van gepraat het. Moet jy dit vervang
met gebed en om in die woord in te komen. Dus ik kom vast niet help als jij niet in die woord komt en als jij niet bid niet. Vast op om eie is nutteloos. Oké. So dit is so belangrijk dat ons besef waar hierdie geestelike disciplines gaan, maar als jij in Matteus 6 vers 16 tot 18 kijkt, dan sê dit: "And when you fast," niet als jy wil of misschien een dag nie. When you fast, die aanname van Jesus hierso is dat elkeen van ons gaan vast wat gelovig is. Glo dit of niet. Als jy nog niet gevast het nie, moet nie condemned voel nie, begin morgenochtend asseblief. "Do not look gloomy like the hypocrites, for they disfigure their faces that their fasting may be seen by others. Truly I say to you, they have received their reward. But when you fast, anoint your head and wash your face, that your fasting may not be seen by others, but by your Father who is in secret. And your Father who sees in secret will reward you." Dit is nie iets wat jy doen voor mense nie. Hierdie is iets wat jy doen voor die Vader. Soos ek gesê het, hierdie is nie een manier wat jy Godse arm draai om hom te kry om te doen wat jy wil hê nie. Vas is daar sodat jy kan belyn met dit wat op Godse hart is. Geestelike disciplines is een verklaring van my liefde en afhankelijkheid aan hom. As jy vanavond hier sit en jy is nes ek, begeer jy een dieper en intieme verhouding met die Here. En as jy hier sit vanavond en jy voel, daar's meer. As jy vast oortuig is dat Moses en David en al die ander skriftelike figure nie die enigste mense gaan wees wat bekend is vir hulle intimiteit, vir hulle nabyheid aan God, vir die kragtige verhouding wat hulle het nie, as jy vast oortuig is dat dit nie die enigste mense wat veronderstel is om dit te beleef nie, as jy vast oortuig is daarvan, is jy op die regte plek geestelik, moet ek vir jou vanaand sê. Want die Here het daai begeerte in jou hart geplaas. Vir een rede, sodat hy dit kan vervul. Dis nie net jou verwagting nie, hierdie is ook Godse verwagting vir julle verhouding. As ons lees in 2 Korintiërs 3 vers 7 tot 8, sê dit: "Now if the ministry of death, carved in letters on stone, came with such glory that the Israelites could not gaze at Moses' face because of its glory which was being brought to an end, will not the ministry of the Spirit have even greater glory?" Jy, soos wat ek nou die Bybel verstaan, kan so naby aan God wees, soos enige iemand al in geskiedenis was. Die vraag is, en dis een groot vraag, gaan jy dinge in plek stel wat jou gaan help om dit te kry? Gaan jy dinge in plek stel wat jou belyn met daai begeerte wat in jou hart is? Daai begeerte wat God eintlik in jou hart geplaas het, as a uitnodiging na hierdie dieper, most amazing verhouding met hom. Ek wil vir jou 'n tydjie gee nou, waar jy persoonlik nou met die Here gaan praat. En as daar elemente in jou lewe is, wat jy voel, ek skiet nog kort in hierdie area, hierdie spesifieke area, as daar een spesifieke plek is, wat jy voel, Here, ek moet help my om te werk aan hierdie goeders, help my om hierdie in my dagboek in te sit, help my om tyd te maak vir hierdie spesifieke goeders, want ek weet dis goed vir my verhouding met u. Ek wil jou vra, net daar waar jy is, maak tyd met die Here. As dit, moenie dat dit een klomp goeders wees nie, maak het een of twee dinge wat jy onmiddellik gaan in plek stel, onmiddellik gaan begin doen in jou dagelikse lewe. Ek gaan julle so 'n paar minute gee. Dink aan een of twee dinge wat jy kan in plek stel om jou verhouding met die Here werklik waar te bevorder en te bevoordeel.
Vader, dankie dat U nie vir ons 'n complicated manier gegee het om met U te connect nie. Here, dankie dat U vir ons eenvoudige dinge gee om in plek te stel, om ons lewens te belyn met U. Dankie Here dat hierdie geestelike disiplines nie 'n las op ons skouer is nie, maar dit verander ons vir ewig. Here, ek bid vir elke persoon hier vanoggend of vanaand. Here, dat ons nie net meer dinge sal hoor wat ons oor 'n kielie nie. That these words won't be just ear tickling but life changing. Here, dat hulle sal besluit te neem wat regtig waar op U hart is vir hulle lewe. Dat die basiese fundamentele dinge van die geloof weer in plek sal wees, Here. Want hierdie eenvoudige goeders is goed vir ons. Is goed vir ons verhouding met U. Ek bid vir elkeen hier. Mag U hulle help, Here. Dankie dat U juist vir ons die helper gegee het om ons te lei in hierdie verhouding. Ek bid vir elkeen hierso en vir die mense wat nie noodwendig vanaand hier is nie, wat hier veronderstel was om te wees, Here. Mag ons sien hoe hier in hierdie gemeente personal devotion viervat soos nog nooit tevore nie. Ek bid dit in Jesus naam. Amen.